My naam is Suiker. Ek is 13 jaar oud en daar's fout met my oog. Suiker is my beste maatjie. Ek kry hom eintlik baie jammer. Hy hardloop altyd teen die goed vas as hy saam met ons speel, want hy kan nie mooi sien nie. Sy bril was nog gesteel by die skool. Toe kon hy nie mooi sien op die bord nie. Toe het hy sy jaar gedryf en ek wens ek kon iets gedoen het om hom te help. Nou, wanneer het jy agtergekom daar's fout met jou oë en wat het daai spesifieke dag gebeur? Ek was 5 jaar, meneer. Toe het my pa my winkel toe gestuur, meneer. Toe het kinders agter my aangeloop, meneer. Toe wil ek hulle nie die geld gee nie, meneer. Toe het hulle my neergesit, meneer, en sand in my oë gegooi, meneer, en my nat gespoeg, meneer, in my oë. Suiker? Wil jy 'n verrassing hê? Ja, meneer. Ek en Suiker is op pad na die oogspesialis in Kimberley toe. Kyk hoe lekker lê en slaap hy. Suiker, moet wakker word, ons gaan dokter toe. Okay, so vandag het ons Suiker se oog getoets. Hy was vanoggend by die oogspesialis die eerste keer en ek dink 'n baie lang tyd. So hy het 'n kondisie wat mens noem VKC, vernal keratoconjunctivitis. Dit veroorsaak skade aan die kornea wat 'n baie dun laagie is voor aan die oog. Die laagie kan nie hergenereer as hy eers beskadig is nie. Die linkeroog kan ons nie herstel nie, dit is nou permanente skade en hy het amper geen visie behalwe handbeweging met die linkeroog nie. So ek moet erken, ek het op die dokter staat gemaak om half 'n wonderwerk te laat gebeur vir Suiker en om hom weer te help om te kan sien, en ons het selfs gepraat oor 'n kornea oorplanting, maar ongelukkig is dit nie 'n opsie nie. En net om julle 'n idee te gee, die blinde oog kon nie eers vingers sien nie. So hy kon letterlik net sien as iets voor hom beweeg. En toe vra ek vir die spesialis, is dit dan nodig om die druppels en die salfies in die blinde oog ook te gooi of spaar ons dit dan nou vir die ander oogie? En hulle het gesê ons moet dit maar vir gemakdoeleindes doen. Nou, ek kon nie hierdie nuus aan Suiker breek nie. Dit was my, dis moeilik om vir 'n kind te sê hoor jy gaan nooit weer kan sien nie. En wat ek toe gedoen het is, ek het vir hom gevra of kan hy bid. En hy het gesê hy kan bid, maar net die Onse Vader. Toe sê ek vir hom, dit help nie, hy sê 'n rympie op nie, hy moet hierdie 'n saak van gebed maak. En ek het hom toe geleer hoe om te bid en dis amazing hoe hierdie kind gegroei het. Here, baie baie dankie. Maak asseblief dat ek kan mooi sien. Amen. Ek gaan vandag my 10 kilos hardloop. Smile Suiker, gou hierso. Hoe maak ek onder die deur? Ons sê. Ek het goeie nuus. Ek begin al om met my blinde oog te sien. Suiker, druk gou toe jou regteroog. Hoeveel vingers sien jy? 3. Ja! Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.